Geliefdes, vanmorgen lees ons saam uit die boek 1 Korintiërs hoofdstuk 10 vanaf vers 13. Dit lees als volgt: geen versoeking wat meer is als wat een mens kan weerstaan, het jylle oorval nie. God is getrouw. Hij zal niet toelaat dat jylle bo jylle krachte versoek word nie. As die versoeking kom, sal hy ook die uitkomst gee, sodat jylle dit kan weerstaan. Geliefdes, broers en sisters in die Here, vanmorgen besef ek dat die Bijbel al ook selfs aan in Psalm 23 vers 4. Dit sê dat al gaan ek dan ook selfs deur 'n dal van doodse skade wee, sal ek geen onheil vrees nie. Familie, vanmorgen wil ek iemand bemoedig wat daar sit bedroef. Moeder, vader, broer, sister, dat daar is 'n uitkoms vir u. Ek wil iemand bemoedig wat voel dat die wêreld het al reeds vir hom te veel aangedoen. Vanmorgen is daar 'n uitkoms vir u. Die Here sien dit wat u deurmaak vanmorgen. Kom ons vertrou die Here, want hy is die God wat voorsien. Die Here seën.